Baie welkom, ons gesels oor Nehemia en ons gaan so vandag 'n bietjie 'n nuwe verhaal ook bybring. Ons het gisteroggend gesê ons gaan nie net al die omstandighede en die mure van verhoudings en huwelike en kinders en alles wat afgebreek is net aanvaar nie. Ons gaan opstaan en ons gaan dit begin herbou. Nou die oomblik as jy besluit om daai mure te begin herbou, moet jy weet daar is iets wat gaan gebeur. Die vraag is nie of het sal gebeur of nie. Die vraag is wanneer gaan dit gebeur? Want die feit dat dit gaan gebeur is verseker so. Die Bybel kom en sê vir ons, dis onvermijdelik dat dinge sal kom wat jou wil laat struikel. Maar wie hulle, deur wie dit kom, sê hy ook. En ons lees in Nehemia 4, die oomblik toe Nehemia hulle die mure begin herbou het, het die ander tribes wat daar ingetrek het, hulle begin spot en hulle begin ek wil amper sê uitlag en opmerkings gemaak en allerhande goed en later toe hulle begin bou, toe sê hulle ag, hierdie muur is swak man, hy sommer niks werk nie. En hulle het selfs later begin planne maak om hierdie mense dood te maak. Hulle het hulle later selfs met die dood begin dreig en gesê, hulle moet niks weet nie, ons moet hulle omkant vang voordat hierdie muur klaar is en dan moet ons hulle dood maak. Nou ek wil vandag vir jou sê, die oomblik as jy die besluit neem om verhoudings en huwelike en dinge by jou kinders en by jou werk en by jou huis en waar ook al jy is, op te tel en te herbou, want ons moet onthou, hierdie was 'n opdrag van God gewees. Nehemia kom en herinner die volk en hy sê vir hulle, luister hierso, dis nie ek wat wil hê ons moet dit doen nie. Dit was verseker nie julle besluite nie, want julle het hier gebly niks outrent gedoen nie. Ons moet onthou, hierdie was 'n opdrag van God gewees. En as God gesê het ons moet dit doen, dan moet ons dit doen. As God sê ons moet werk aan ons verhoudings en ons moet onsself ondersoek, dan moet ons dit doen. Dis nie optioneel nie. God wil hê ons moet werk aan ons verhoudings en ons huwelike en met ons kinders en met al hierdie dinge. God wil dit hê. Dis sy wil dat dit sal goed gaan in elke area van jou lewe. Dis God se wil, maar daar sal uitdagings kom want ons teestander, die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en hy kyk waar hy kan verslind. Maar ek het so 'n bietjie verder gegaan en ek het gedink aan die verhaal wat ons in Esra van lees van Seribabel. En dis toe hulle nie die muur nie, maar die tempel wou bou. En dan weet ons presies dieselfde as met Nehemia se geval, is die Judeërs uitgedryf en hulle het na tyd teruggekom en terwyl hulle uit was het daar ander daar begin bly en dan weet ons daai mense was ongelukkig geweest die oomblik toe hulle hoor dat hierdie klomp 'n tempel vir God gaan begin bou. En hierdie aanval was bietjie anders. In Nehemia se geval het hulle gespot en hulle geterg en die muur uitgelag en hulle getart van die begin af. Maar met die tempel het die aanval bietjie anders te gelyk. Ek wil amper sê teenoorgestelde. Hulle het weer gekom en hulle het gesê, "Jo ouens, ons wil julle graag help want ons bid ook tot dieselfde God as julle. So ons wil julle kom help om hierdie tempel te bou." En dan het Seribabel en die leiers vir hulle gesê, weet julle wat, ons is baie jammer, dankie, maar julle gaan nie saam met ons hierdie tempel bou nie. Ons gaan hierdie tempel bou, ons het die opdrag ontvang van die koning, en dit is hoe ons hom gaan bou. En dan lees ons verder, jy kan het lees in Esra 4 vers 1 tot, ek dink 5, 6, dan het hierdie mense letterlik tot op 'n stadium op 'n politieke manier, hulle tot die koning en sy leiers en allemaal probeer omkoop, om hierdie ouens te stop. En die hartseer ding is, later in Esra lees ons dat die Judeërs wel begin bang word het en opgehou het om die tempel te bou en vir 16 jaar, ongeveer 16 jaar, het daar niks gebeur met die tempel nie. Die werk is gestaak. Ons kan nie bekostig om omgepraat te word, geïntimideer te word, mense toe te laat wat nie daar hoort nie. Weet vandag, daar sal uitdagings wees, daar sal mense wees wat vir jou lag. Die oomblik as jy sê, ek wil my verhouding regmaak, ek wil my huwelik regmaak, wat ook al, daar sal mense wees
wat jou spot, wat jou terg. Daar gaan mensen wees wat van die andere kant af komen en sê, o ja, jy weet, praat met mij. Ek sal jou help, ek was al daardoor. Pas op, pas op. Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op die arm van vlees nie. Maak seker wie jy vertrou, maak seker saam met wie jy bou. Mag die Here ons help om nie te gaan leen nie, nie te val vir die versoekinge nie, en nie op te hou bou aan ons lewens, gees, siel en lichaam, huwelike verhoudings, wat ook al het mag wees nie. Mag die Here hier seën.